Escort, serving quality pork since 1917. Goeiemôre, baie welkom in die groot kombuis. Dis vanoggend weer my voorreg om iets van Escort te maak en vandag maak ek 'n pastrami roast. Luister, ek is so opgewonde want dit is die maklikste, lekkerste gereg. Kersfees lê voor, die feesseisoen lê voor. Jy gaan dalk baie gaste kry en as jy soos ek is wat baie lief is vir kos maak, kom daar nog steeds 'n punt iewers in die feestyd wat jy sê asseblief nie weer nie. En dis wanneer hierdie een jou gaan red. So hierdie lieflike pastrami van hulle is reeds lekker met 'n barbecue kruie en speserye gemarineer. Kom ek wys jou gou. Ek gaan hom sommer in my pan sit hier. Ek het 'n oondbak hier. So hy is reeds, ek het hom gesny dat ek nie hom hoef te vat met my hande nie. Daar gaan hy in. Hy is reeds so lekker gespesery gekruie. Hierdie kruie het heerlik ingetrek. Hy gaan vir 'n uur in jou oond teen 180 grade. En as jy wil, kan jy daai laaste 10 minute hom onder die rooster sit dat hy lekker bros word. Hier is vir jou twee alternatiewe metodes. Wel, jy het daar seker nog. Jy kan hom ook in jou lugbraaier of jou airfryer gooi vir 'n uur. En hy gaan hom wel 'n klein bietjie crispier maak. En dan, ek weet nie of jy daai braaimandjies ken wat mens wat so draai op die vuur nie. Daar is dit nog minder jou probleem, want nou is dit die braaier se probleem. Nou kan hy of sy dit maak. Goed, dan wil ek net vir jou sê, as jy nou verder wil lui wees, gaan jy na 'n winkel toe en koop al die bykosse wat daarby gaan kom. Vandag is my voorstel saam met jou pastrami, 'n lekker mash. Ek het 'n heerlike mash hierby. Dit het ek nou self gemaak, maar ek is seker jy kan dit koop ook. Dan het ek 'n lieflike sous of 'n gravy wat definitief in 'n verkeerde glas is. Dit moet in 'n gravy bootjie kom. En dan het ek 'n koolslaaitjie. Jy kan 'n koolslaai na keuse vat. Heerlike beet waarvoor ek dae lank gestaan en kook het, en dan 'n curry noedelslaai wat ek daarby bedien. OK, so hier is jou pastrami. Hy gaan in die oond vir 'n uur. Ek wil net vir jou sê, as jy die geleentheid het om te gaan draai in 'n Escort winkel, ek dink daar's 31 winkels nou reg oor Suid-Afrika. Ek weet die meeste is nog in die noorde, maar hulle werk daaraan. Gaan maak 'n draai, want nie net kan jy hierdie fantastiese produkte koop nie, maar hulle het ook baie lekker geskenke. Jy weet wat jy vir jou geliefdes kan koop. OK, kom ons verbeel onsself, hierdie een was nou 'n uur in die oond en ons haal hom uit. OK, so ek gaan nou hier oopmaak. En 'n heerlike, kyk nou net hierso. Hierso haal ek die heerlike pastrami uit. Kyk, kom ons sny hom en dan gaan ek hom sommer opdien hier op ons mash. Ek moet nou, weet, ek wil nou nie myself brand nie, so ek gaan nou maar hier met verskillende apparate hier dit uithaal sodat ek nie spat of brand nie. Dan sê hier kom hy. Nou gaan ons hom sny en opdien, en natuurlik nog iets wat baie lekker is. As jy nou genoeg geëet het en al bly oor, kan jy dink hoe lekker is dit môre op 'n toebroodjie. Lekker pastrami toebroodjie met 'n bietjie koue ou gurtjies en so aan. OK, daar sny ek. Nou kan jy natuurlik hom sny soos 'n Hollander, soos wat ek nou doen, baie dun stukkies. En jy kan hom ook baie dikker sny. Jy weet, jy kan na gelang kan jy sny. So ek het hierso twee lekker stukke. Ek gaan dit nou opdien op my bord. Oppas net vir die toutjie. Ek sê maar as ek dit nou opdien, net dit verwyder. OK, kom ons skep hom op. Hier's my bord met my mashed potato, my kapokaartappels. Onthou ek en Jennifer het so rukkie terug kon ons nie op die woord vir mashed potatoes kom nie. Ons het, wat was dit ons gesê, gekneusde aartappels. OK, daar is my 3 stukke pastrami. Dan gaan ek, jy moet nou nie hier rondspring nie. Dan gaan ek net so 1 of 2 bete bysit. 'n Bietjie van die curry noedelslaai. En ek wil net sê, selfs in die Escort winkel gaan jy die heerlikste geregte kry wat jy kan bysit. OK. En 'n bietjie van die koolslaai, verskoon nou maar my hand hier, want dis nou maar morsig, weet jy. Daar gaan hy nou. OK, laat ek gou soos 'n chef net 'n bietjie hier daar sit. OK, nou gaan ons hierdie heerlike sous oorgooi. Vinnige side note, jy kan hierdie natuurlik van 0 af maak. Jy kan hierdie sous gebruik en hom gaan verdik in die sous van hierdie pastrami gaan verdik. wat verskriklik lekker sal wees, maar jy kan ook 'n kroeksous vat, net soos wat jy wil, hang natuurlik af wie kom eet. En jy kan ook jok, moenie worry nie. Okay, goed, hier gaan ons ongeduldig genade. En hier gaan ons. Onthou, as jy enige van hierdie resepte soek, kan jy op ons YouTube kanaal gaan kyk en maak seker jy besoek eskort.com en gaan kry hierdie pastrami. Maak seker jy pak hom in. As jy ver ry, maak seker jy pak hom in jou vrieskas. Tot volgende keer. Totsiens. Escort, serving quality pork since 1917.